Hallo daar mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Ek het nou vandag weer 'n ou spookstorytjie. Dis nou eintlik helder daglig, is nie die regte tyd vir 'n spookstorie nie. Maar dan as jy daar nie so bang raak nie. Hierdie storie is geskryf deur Herman Charles Bosman. Dis 'n redelike bekende Suid-Afrikaanse skrywer, maar hy het in Engels geskryf en hy het tydlang daar in die Marico skool gehou. En dit is omtrent waar meeste van sy stories afspeel, maar hierdie ene gaan nou oor ook 'n spookontmoeting. Nou hy het mos die karakter gehad, ou Skalk Lourens. En die ou Skalk Lourens en sy vriend, ou Adrian Naudé, hulle twee sit eendag daar onder 'n kwalbloekomboom, hulle is die pad. Hulle wag vir iemand om hulle te kom oplei. Nou maar nou sit ou Skalk met sy rug teen 'n klip en ou Adrian sit daar teen 'n bloekomboom en hulle twee sit te rook hulle pype. Maar ou Skalk sê hy raak skielik verskriklik vaak en hy raak aan die slaap. En hy droom toe dat daar staan 'n mooi meisie met sulke lang blonde hare en 'n lang blou rok, staan daar by hulle en sy staan en gesels met ou Adrian Naudé en haar naam is Letty de Villiers. En hy wonder toe maar hoekom staan die meisie dan nou met ou Adrian en gesels, kyk hoe vuil is sy broek en hoe stukkend is sy hoed en lank is sy stoppelbaard. Die meisie moet liewers met hom staan en gesels, hy is daarom 'n baie meer respektabele mens. Maar hy sê hy raak toe wakker en net toe kom 'n lift daar aan hom te kom optel. En toe hy nou opstaan, toe sien hy maar hy het teen 'n grafsteen gesit. En hy gaan aan die ander kant van die grafsteen en trap die gras plat en hy sien op die grafsteen staan geskryf Aletta J. de Villiers, gebore 1880, oorlede 1903. Nou ja, so dit was mos nou seker Aletta se spook wat daar met hom gepraat.